My naam is Alita Winkler en ek is van Hou Wegsteek en ek gaan vir jou vandag wys wat jy moet doen en wat jy dalk nie moet doen om daai spesiale ene se oog te vang hierdie Valentynsdag nie. So dit gaan oor die hele pakket. Dit gaan nie net oor wat jy aantrek en nie aantrek nie, maar dit gaan ook oor wat jy met jou lyf doen. Kom ons begin. Nommer 1, kom ons pat 'n bietjie. Dit is nogals belangrik om skoon te wees, ek dink. Regtig. Dis belangrik om skoon te wees, nommer 1. Nommer 2, die asem. As jy naby daai spesiale een kom en hy gaan dan moet jy weet daar's fout. Miskien moet jy van tandepasta verander of miskien moet jy dit net gebruik. Dis wat ek sou doen. Goeie een, né? OK, dan het my ouma altyd vir my gesê, Alette, moenie so baie sides hê nie, want ek gedink, ouma, wat is sides? Vandag, né, weet ek wat is sides. Want ek sien dit veral onder die jong mense wanneer die dames so begin met you know, like it's like nah, yo, verstaan jy? Yo, dit is so totally cool. Yo, moenie dit doen nie. En dan natuurlik wanneer dit kom by die klere. Less is not so much more. Wanneer jy die knaap se oog wil vang, nee, want 'n man is gebore om die jagter te wees en hy wil iets aan die verbeelding oorlaat. Moenie vir hom al se bys nie. Hierdie is 'n bietjie gevaarlik. Want kan jy sien? Jy kan al sien. Nee. En as dit 'n bietjie dalk te kort is, en te kort is, gaan nie lekker kan buk nie, jy gaan nie lekker in jou kar kan klim nie, dis net ongemaklik. Moenie ongemaklik wees wanneer jy iemand se oog wil vang nie, jy moet regtig gemaklik wees. Goed. Dan, Valentynsdag. Lippenstif is baie mooi, is baie mooi. Is 'n mooi rokkie, ek stem saam. Maar ons moet onthou dat die man is die jagter. So ons wil nie graag daai rol van hom wegvat nie. Miskien moet jy van leibermotief wegbly. Dit mag hom dalk die idee gee dat jy gaan jag en hy is die bokkie. Nee, jy is die bokkie. 'n Baie belangrike ander punt. Lekker ruik. Baie belangrik om lekker te ruik. Maar dames, jou vinger is op die knoppie, maar moet nou nie trigger happy raak nie, né? Daai. Want spuit gaan te laat kom as jy te lekker ruik. Gaan nie werk nie. En ek sien myself hoor. Daai ouetjie wat ek gedoen het aan die begin, daai moet ons van terwyl iemand praat en iemand vir jou wag en iemand met jou oogkontak probeer maak. Ongeskikste ding wat jy kan doen. Sit die selfoon weg en sit hom op silent. Moenie antwoord as jou ma bel omdat die alarm by die huis afgegaan het. Kyk. Wat jy wel kan doen is om so 'n tipe rokkie aan te trek. As ek hom gaan pas vir Valentynsdag, sal ek hom dra. Oor een skouer, hy maak mooi toe, sien, as dit bedek. Maar hy maak nie alles toe nie. So daar's 'n bietjie van 'n skouertjie wat wys wat 'n bietjie seksie is en vir iemand dalk 'n bietjie hoop gaan gee. Maar ek lê nie alles op die tafel en sê hier is ek, vat my nie. Ek hoop hierdie Valentynsdag gaan jy iemand se oog vang en gaan iemand jou oog vang. Later. Bye-bye.